Goeiemôre graad 4s, baie welkom terug. Dis heerlik om julle vanoggend weer saam met my te hê en ek sien uit daarna om hierdie les met julle te spandeer. Jy kan vandag gaan ons bietjie kyk na woordprobleme of probleemoplossing. So dit is altyd iets wat vir die graad 4 so nou en dan 'n uitdaging is en nie net vir die graad 4s nie, maar ook al die grade sukkel met woordprobleme of woordsomme. Omdat hulle nie presies vir ons sê wat ons moet doen nie en ons mooi moet lees en moet uitvind self watse bewerkings om te doen. So kyk gerus saam met my en geniet hierdie les vandag saam met my en ons gaan vandag heerlik wiskunde doen in jou eie taal Afrikaans. Hierdie werkkaarte en video's is aan jou gebring deur WorksheetCloud en indien jy enige vragies het voor, gedurende of na hierdie les, is julle meer as welkom om vir ons 'n e-pos te stuur aan grade4@worksheetcloud.com en ons sal so vinnig as moontlik na julle toe terugkom met 'n antwoord. Ek is Juffrou Franciel Roo, 'n graad 4 wiskunde juffrou en ons gaan kyk vandag na probleemoplossing. Soos ek reeds gesê het, is dit baie keer 'n uitdaging vir ons. So ons moet mooi kyk en mooi lees en ons gaan vandag fokus op waarna ons in woordprobleme moet kyk sodat ons kan presies weet wat ons moet doen. So as ons kyk na probleemoplossing, as jy die woordjie probleemoplossing hoor, is dit nie so 'n algemene woord nie. In skole party van ons gebruik probleemoplossing, party van ons gebruik storiesomme, party woordsomme of ook woordprobleme. En dit is almal maar probleemoplossing. Wat beteken? Jy lees 'n storie of 'n scenario oor iets wat gebeur het en jy 'n wiskundige storie en jy moet die antwoord kry daarvan deur self te besluit watter bewerkings om te gebruik. So kom ons kyk na ons eerste probleemoplossing. Hulle sê vir ons Martie en haar ma gaan winkel toe om inkopies te doen. Hulle het altesaam R4,586 waarmee hulle inkopies kan doen. Hulle het nog nie daarmee inkopies gedoen nie, dis wat hulle het om te kan inkopies doen. Hulle spandeer R1,752 op kruideniersware, R1,261 op klere en R895 op geskenke. Goed, so hier kan jy sien, hierso is Martie, hierso is haar ma, hierso is boetie Ben en hulle pa. So die ma en die pa en Martie en Ben. Goed, so hulle, wat is hier wat belangrik is in hierdie sin, wat in hierdie storie? Waarna moet ons kyk? Hulle het altesaam R4,586 waarmee hulle inkopies kan doen. Hulle het reeds geld spandeer op kruideniersware, R1,752. Hulle het klere gekoop van R1,261 en hulle het geskenke gekoop van R895. So kom ons kyk waarop het hulle hulle geld spandeer. Hulle het geld om te spandeer. Hulle het reeds kruideniersware gekoop. Hulle het reeds klere gekoop en hulle het reeds geskenke gekoop. So hierdie is dan ons belangrikste inligting wat ons uit ons storie uitgehaal het. En ons gaan nou kyk hoe gaan ons hierdie inligting gebruik? Dis ook baie belangrik, altyd as jy na probleemoplossing of 'n storie som kyk, kyk na die belangrike inligting in jou storie, onderstreep dit met jou potlood, sodat jy weet watter inligting jy gaan moet gebruik om hierdie probleem mee op te los. Goed, daar het ons weer ons inligting. Hulle vra vir ons, hoeveel geld is spandeer op kruideniersware en klere. So altesaam, hoeveel is spandeer op kruideniersware, sowel as klere? Hoeveel is dit altesaam? So hulle wil weet die kruideniersware en die klere. As ek wil weet hoeveel dit altesaam gaan wees, gaan ek 'n gewone plussommetjie moet doen. Ek gaan moet sê 1752 plus 1261. En baie van tevore het ons al na probleemoplossing, optelling gekyk en dit gaan ons ook in ons probleemoplossing gebruik. So ons kyk gaan na ons optelling. Jy weet reeds, ons skryf die getal
onder mekaar in kolomvorm. So ons het ons eerste getal 1752 plus 1261. Ons skryf die ene onder mekaar, die tiene, die honderde en die duisende. En nou kan jy begin optel onder mekaar. 2 plus 1 gee vir jou 3. 5 plus 6 is 11. Maar hoeveel mag ons in 'n blokkie skryf? Slegs eenetjie. So daar is die 1 van die 11, maar waar is die ander 1, die tiende 1? Hy word oorgedra na die kolom langsaan. Goed, 7 plus 2 gee vir ons 9, plus nog eenetjie gee vir ons 10. En hoeveel mag ons in een blokkie skryf? Slegs een getal en die ander een word oorgedra na die kolom langsaan. So nou het jy 1 plus 1 plus jou eenetjie wat jy oorgedra het en dit gee vir ons 3. So altesaam, hoeveel geld is spandeer op kruideniersware en klere? Nou, dit is nou baie belangrik by woordprobleme. Jy kan nie net die antwoord kry en dan stop nie. Jy moet vir ons ook skryf, wat het nou gebeur? So, hoeveel rand het hulle gespandeer op kruideniersware en klere? Dis mos nie net 3013 nie, dis 3013 rand is spandeer op kruideniersware en klere. So, jy kyk altyd na wat hulle vir jou vra. Hoeveel geld is spandeer op kruideniersware en klere? En dan sê jy, 313 rand is spandeer op kruideniersware en klere. So sonder dat hulle vir jou enigszins gesê het om 'n plusom te gebruik, weet jy dat as jy wil weet hoeveel twee goed by mekaar is of al te saam is, gebruik ons 'n plusom. En daar het jy nou jou eerste vraagie beantwoord. Goed, hulle gee weer vir ons, onthou by ons inligting. Hulle gaan dit nie elke keer vir jou gee nie, maar dis die inligting wat jy uitgekies het en geïdentifiseer het as ons belangrikste inligting. Nou vra hulle vir ons, hoeveel geld het hulle al te saam spandeer? Onthou, hier is geld wat hulle kan spandeer. Hulle het dit nie alles uitgegee nie, dis wat hulle het om te kan spandeer. En dan het hulle dit gespandeer op kruideniersware, hulle het dit spandeer op klere en hulle het dit spandeer op geskenke. So al te saam, hoeveel rand het hulle spandeer? So ons met die volgende plussommetjie doen. 1752 plus 1261 plus 895. So die eerste getal is die kruideniersware se getal, die klere se getal en die geskenke se getal by mekaar getel. Jy kan dit op een van twee maniere doen. Of ons gaan 'n gewone plussommetjie doen met al drie getalle onder mekaar, of jy kon die klere en die kruideniersware wat jy by die vorige een uitgewerk het, se antwoord gevat het en slegs die geskenke dan ook bygevoeg het. Ek het sommer van vooraf begin om seker te maak dat ek geen foute het nie, want sodra jy by die eerste een 'n foutjie gemaak het, sal jy dan jou tweede antwoord ook verkeerd uitgewerk het. So ek begin sommer heeltemal van vooraf. Goed, jy skryf weer jou drie getalle onder mekaar in kolomvorm. Ons het ons ene, ons tiene, ons honderde en ons duisende onder mekaar. Goed, en nou begin ons op te tel. 2 plus 1 geef ons 3, plus nog 5 geef ons 8. En nou moet jy sê 5 plus 6 plus 9 geef ons die antwoord 20. Maar daar kan slegs een getal in 'n blokkie wees, so wat doen ek met die 2 van die 20? Ek dra oor na die kolom langsaan. En nou het jy 7 plus 2 plus 8 plus nog 2. Gee vir ons 19. So daar het jy jou 9 in jou blokkie en wat maak ons met die 1? Ons dra oor na die kolom langsaan. So nou het jy 1 plus 1 plus 1 en dit gee vir ons 3. Weereens kan jy nie net ons antwoord gee by 'n probleemoplossing nie. Ons moet ook skryf wat het nou gebeur. Hoeveel rand is al te saam spandeer? Hoeveel geld is al te saam spandeer?
Jy het gekry 3908, maar 3908 wat? 3908 rand het hulle al te saam spandeer. So jy kyk weer eens na jou vraag, hoeveel geld is al te saam spandeer? Dan sê jy 3908 is al te saam spandeer. Dan antwoord jy die vraag wat vir jou gevra is deur middel van probleemoplossing. En dan sê hulle, jy het gehad 4586 rand wat jy kan spandeer op inkopies. Jy het reeds spandeer 3908 rand. En dit is wat ons nou net by ons vorige bewerking uitgewerk het. Jy het reeds 3908 rand spandeer op klere, krydeniersware en geskenke. So hier het ek dit nou net so klein bietjie verander. Hier is jou inkopies, die geld wat jy mag gebruik. En hier is wat jy reeds spandeer het in hierdie tyd. Nou vra hulle vir ons, hoeveel geld is oor? Nadat Martie en haar ma winkel toe is, hoeveel geld bly oor as hulle nie al hulle geld gebruik het nie? Goed, kom ons kyk wat gaan ons nou doen. Dit is wat hulle mag gebruik, dit is wat hulle reeds gebruik het. Ons moet bereken hoeveel bly dan oor. So ons doen 'n minussom. Ons sê 4586 minus 3908. En onthou, as ons minus in graad 4, is dit altyd die groot getal minus die klein getalletjie. So indien jy onseker is wat se getal moet bo geskryf word in jou kolom, jou groot getal word altyd bo geskryf en jou klein getalletjie dan net onder dit. Goed, ons het dit weer verdeel in ons ene, ons tiene, ons honderde en ons duisende. Ons het die getal 4586 wat sy mag spandeer en ons het reeds 3908 rand spandeer. So ons skryf hierdie getal in uitgebreide notasie. Uit wat bestaan 4586? Dit bestaan uit 'n 4000 plus 'n 500 plus 'n 80 plus 'n 6. En uit wat bestaan 3908? Dit bestaan uit 'n 3000 plus 'n 900 plus 'n 0 plus 'n 8. En nou kan jy minus, groot minus klein, jou groot getal bo, jou klein getalletjie is onder. En nou wil ek weet, jy het 6 minus 8, jy mag dit nooit omruil nie, so die 6 is kleiner as die 8. En as jy gou vir my kan sê, as jy net 6 lekkers het, kan jy dit vir 8 maats gee? Nee, want jy het slegs 6 lekkers. So wat mag jy doen? Jy gaan leen by die getal langsaan. Dis ons tiene getalle en daar is 8 tiene. Jy mag slegs 1 tien op 'n slag leen, so as jy 1 tien leen, hoeveel bly dan oor? Dan sal daar oorbly 70, want jy het 1 volle 10 gaan leen. Wat doen jy met die 10 wat jy geleen het? Jy dra hom oor na die een langsaan. So nou kan jy sê 16 minus 8 gee vir jou 16. Goed, jy is nou klaar met jou ene kolom. Nou gaan ons na die tiene kolom. 70 minus niks bly 70. 500 minus 900. Is dit moontlik dat as die boonste getalletjie kleiner is as die onderste een dat jy kan minus? Dit is nie moontlik nie. So ons gaan leen weer by die 1 langsaan. Ons gaan by die duisende gaan leen en jy mag slegs 1000 op 'n slag leen. So as ek by hom gaan leen, hoeveel bly by hom oor? Daar bly 3000 oor. En wat maak ek met die 1000 wat ek geleen het? Ek dra hom oor na die honderde kolom. So 1500 minus 900 gee vir ons 600. En dan, as ons nou kyk na ons duisende kolom, jy het 3000, jy minus 3000, en wat bly dan oor? 0. Maar ons begin nooit 'n getal met 0 nie, so ons maak sommer net 'n punt, sodat ons weet ons kan hierdie waarde uitlos. Goed, en nou plus ons al ons antwoorde bymekaar, en ons kry ons antwoord 600 plus 70 plus 8, geef ons die antwoord 678. Maar wat het hulle vir ons gevra? Hoeveel geld is oor? So ons moet weer eens in woorde skryf hoeveel geld oor is. En daar is 678 rand
oor nadat die inkopies gedoen is. Of jy kan ook net gesê het, R678 is oor. Dit sal ook perfek gewees het. Goed, nou kyk ons ons tweede probleem. Hulle sê vir ons, Martie se boetie Ben. Ben wil vir hom 'n nuwe fiets koop vir R8695. Dis 'n verskriklike duur fiets. Sy eerste betaling is R2345 en sy tweede betaling is R3125. So hy wil 'n nuwe fiets koop. Die fiets kos R8695 en hy weet reeds dat hy een betaling gaan maak as hy 'n paar bietjie gespaar het en dan gaan hy 'n tweede betaling maak as hy weer 'n bietjie gespaar het. So wat is ons belangrikste inligting in hierdie woordsom? Hulle sê vir ons die fiets kos R8695 uit 'n eerste betaling van R2345 en 'n tweede betaling van R3125. So hierdie is ons belangrikste inligting in hierdie woordprobleem of probleemoplossing. Ons gaan nou hierdie probleem oplos. Goed. Nou vra hulle vir ons, hoeveel skuld hy nog na die eerste betaling? So die fiets kos R8695, sy eerste betaling is R2345 en hulle wil weet hoeveel skuld hy nog, wat kos die fiets nog nadat hy R2345 van hierdie fiets betaal het. So ons moet 'n minussom doen. R8695 minus R2345, want dit is wat die fiets gekos het en hierdie is sy eerste betaling. En ons wil bereken hoeveel moet hy nou nog betaal. Goed, en onthou, dis groot minus klein. Grootse getalletjie bo, 8695, word opgebreek in uitgebreide notasie. 8000 plus 600 plus 90 plus 5. En dan die kleiner getalletjie, 2345, word ook opgebreek in uitgebreide notasie. 2000 plus 300 plus 40 plus 5. En ons het ons kolomme 1, 10, 100 en duisende. En nou werk ons van 'n kant af. 5 minus 5 gee vir ons 0. Die 10e kolom, 90 minus 40 is 50. 600 minus 300 gaan vir ons gee 300 en 8000 minus 2000 gee vir ons 6000. Ons plus almal by mekaar en ons kry 'n antwoord van 6350. Maar wat is hierdie 6350? Ons moet sê wat die vraag het hulle vir ons gevra. Hoeveel skuld hy nog na die eerste betaling? So hy skuld nog R6350 skuld hy nog na die eerste betaling. So ons moet aandui en ons moet die vraag antwoord wat hulle vir ons gevra het. Ons vra volgende vraagie. Hierdie is wat hy die fiets om gekos het. Hierdie is wat hy nog skuld na die eerste betaling wat jy nou net uitgewerk het en hierdie is sy tweede betaling. En nou vra hulle vir ons, hoeveel moet hy nog betaal voor hy die fiets kan kry? So as hierdie is wat hy skuld en hierdie is sy tweede betaling, wat skuld hy nog vir die besigheid voor hy die fiets huis toe kan neem? So jy moet sê 6350 is wat hy nog skuld en 3125 is sy tweede betaling wat hy nou gaan maak. En dan gaan ons bepaal wat is daarna oor. Goed, en onthou, groot minus klein. Ons groot getalletjie is bo en ons kleiner getalletjie is dan net onder dit. Skryf dit weer in ons kolomvorm, 6350 minus 3125. Ons vraagie is, hoeveel moet hy nog betaal voor hy die fiets kan kry? So ons skryf die getal in uitgebreide notasie, 6000 plus 300 plus 50 plus 0 en 3000 plus 100 plus 20 plus 5. En nou kan ons minus van die 1e tot die 10e tot die 100e tot die 1000e.
Goed, as jy 0 het, jy het niks nie, kan jy vir 5 mense gee? Nee, dan moet ons gaan leen by die een langsaan. So daar is 5 tiene, 50, so daar is 5 tiene, ons kan 1 op 'n slag leen, dan bly daar 40 oor. Wat doen ek met die ander 10? Ek dra hom oor vir die een langsaan. En 10 minus 5 gee vir ons 5. 40 minus 20 gee vir ons 20. 300 minus 100 is 200 en 6000 minus 3000 is 3000. Ons tel almal by mekaar vir ons uitgebreide notasie en ons kry 'n antwoord van 3225. 3225. Maar hulle het vir ons gevra, hoeveel moet hy nog betaal voor hy die fiets kan kry? So ons moet hulle antwoord. 3225 rand moet nog betaal word voor hy die fiets kan kry. Graad 4, daar het ons nou gekyk na woordprobleme. Die belangrikste wat jy moet onthou, is dat jy eers jou story moet lees, die belangrikste inligting te onderstreep en dan te weet of jy moet plus, minus, maal of deel om hierdie antwoord te bereken. Dit was vandag vir my heerlik om met julle te werk en ek hoop om julle sommer gauw weer te sien. Hierdie werkkaarte en video is aan jou gebring deur WorksheetCloud. Gaan kyk asseblief op ons webtuiste vir die aktiwiteit en die memorandum en oefen jou woordprobleme saam met my. Ek sien uit daarna om sommer gauw weer met julle te kan werk. Mooi dag vir julle en soet wees. Bye bye!